Ek wil hê terwyl ons dan in so 'n mooi moment en dit wat al gebeur het vanoggend en die tyd stap aan, daar's altyd maar momente, moet u nie beswaard raak oor vrae in die lewe nie. Wanneer ons dan gaan oorskakel, as jy vir my sommer kan oorskakel daar agter, wanneer ons dan gaan oorskakel, wil ek sommer direk begin terwyl jy gee. Want vryheid is goed wat jy gee. Dis nie bindinge nie. En die van u wat gesien het dat ons op 'n plek gekom het, ja, dis mooi. Van as jy daar in die voorportaal instap. Karine is nou nie vandag hier nie, sy het gister die ma en dogter dag gereël. Dis haar afnaweek en so af en toe moet ons ook afvat. Maar ek kom vanoggend hier met 'n doel voor oë. Ek het 'n verskriklike paar dae agter die rug met baie aanvalle en dan klink dit so asof ek die duiwel wil eer gee. Nee, die werklikheid van vrae rondom my. Daar's baie van die vrae wat ek nie kon antwoord nie vir myself, nie vir 'n gemeentelid en nie vir 'n omgewing nie. En ek moes die vraag gaan soek. Maar sodra jy soekend raak, finding God, beteken vind God, nie soek God nie. Sodra jy soekend raak, moet jy op die ou einde gaan soek, maar jy moet daarom vind. As jy niks gevind het, het jy 'n doellose lewe gehad. En ek het nie daaraan gedink nie, ons het vir 5 weke 'n tema gehad, finding God. En ek moes gaan stil sit gisteraand en toe sê ek, Here, in hierdie moeilike, ek weet nie hoe om dit vir julle te sê nie, harde week wat ek gehad het, moes ek tog iets gevind het, anders was ek doelloos besig om te gaan soek. En ek hoop vandag is net daai ou sinnetjie wat ek nou gesê het, kan vir u bevryding bring. Want wanneer ek hier staan, wil ek ook so af en toe 'n woord van encouragement hê, 'n woord van wysheid, 'n woord van kennis, 'n profetiese woord. En dan kom die gedagtes vir my op, soos ek hierdie week beleef het, waar ek in 'n ontbyt gaan sit het met groot name. Nou, wanneer jy opleiding kry, word daar baie vir jou gesê, jy kan nie alles van die kansel af sê nie. Dan sê ek, Here, maar hierdie is u plekkie en ek kuier met u vanoggend. Kan ek eerlik wees? Want ek kan nie verstaan dat 'n ou oneerlik kan wees oor goed nie. Toe vat die Heilige Gees my terug, 5 jaar terug toe ons hier begin het, daai eerste oggend van 40 mense wat hier sit, waarvan 30 van hulle ingevoer was, rentekraat, van ons vorige sel af. Dis wat gebeur het. En hier was 12 musikante hier op, en gemeentelede was hier die oggend net so 4 of 5 gewees. Dis nogal skrik. Here, wat nou? Hoe gaan volgende week lyk? Ek prys die Here, gaan so sleg met ons, ons het daarom 'n database van 700. Dis nie waaroor dit gaan nie. Maar iemand het my onmiddellik aangevat en 'n brief geskryf. Moet ek dit van die kansel af doen? Ek is vry, julle. Vrede wat alle verstand te bowe gaan, dit beteken nie, het raak maklik om my nie. Beteken as vrede in my hart, dis vryheid. Wat vir my gesê het, hoekom moet julle altyd die geld tel? Hoekom moet julle altyd die mense tel? En ek dink myself, sal ek by besigheid begin, wat you can't measure, you can't manage. Ons werk met mense. Daar is so ding soos, God is 'n God van orde, sê die woord, en van dissipline, en van vermaning. Kan jy dink, elkeen van julle sit net geld hier, en ons tel dit nie, en ons sit dit net daar achter, hoeveel gaan bank toe, hoeveel gaan die bank toe, want ons werk met mense, jammer is in die kerk. En al hierdie goeders kan ek jou vir ure besig hou, maar die beginsel van die woord bly staan, nie wat ek dink of interpreteer nie. En ek kon daai Boeta antwoord en vir hom sê, volgende week sal ek daaroor preek. En ek hierdie volgende week my tweede diens hier gepreek oor tel. Tel jou seëninge een vir een. Kom ons begin sommer daar. Dis 'n seëning om te kan tel. Hoe weet ons al was 12 disippels? Hulle is getel. Hoe weet ons al was 5 visies en 2 brode? Hulle is getel. Hoe weet ons daar's 'n verlore skaap? Jy tel. So tel jou seëninge vandag en skryf daai ding af vir altyd. En daarom het ons 'n finansiële kursus wat vir jou op aandui van hoeveel verse aan die woord is oor finansies. Ons verlaat kerke omdat ons nie saamstem oor tiendes en offergawes. Dis 2 en ons stem nie saam nie. Wat van die ander 1251 verse? So om vry te kan wees, veroorsaak vrae in jou. Wie gaan die vrae antwoord? Die woord van God. En ek dink myself, hoe sal ek, gisterand sit ek dan, ek sê, ek het 'n paar minute, ek het 30 minute vanoggend om oor vryheid te praat. Want wanneer ons 'n inseening het, en wanneer ons momente het, soos hierdie, soos die Heilige Gees lei, en wanneer ons sing en het gaan bykie langer, ek het nie vir daai goed begroot nie. Ek het begroot om 'n uur te praat, nou het ek 30 minute oor. So wat gaan ek nou doen? Ek gaan die tyd aftel. En ek moet volgens dit wat beskikbaar is, moet ek kan leef. En nou kom hier nog 'n moment om te sê, maar as ek vry is, wat beteken vryheid? Megan,
Jy maak altijd sulke oulike notas en sit hier reg in my gezicht, kom gauw hierso, dankie dat jy ja gesê het, ek jou vanoggend gevra het. Nou tel sy nie as sening nie, nou tel sy hardloop. Maar dit is ook okay, want wat beteken dit vanoggend? Ons is nie, sê weer? Niks. Hoekom is dit altijd ek? Dit is hoe allemaal voel, as hulle een keer een jaar opkom, is dit altijd hulle. Maar dit is nou jou beurt vanoggend. Megan, is het vir jou eer om te dien? Kijk hy gezicht, dit vertel alles. Megan, maar jy kort ook nog net een bed, jy is by die diakens, jy is by die koor, jy is alomteenwoordig, dis kant alomteenwoordig. En al hierdie goed, is het vir jou pijn? Hoekom doen jy dit? Because I love Jesus. All of my heart. Het jy, sy sê Jesus freak, het hy om iets meer nodig as die antwoord? Dankie. Ek het Jesus lief, dan is jy vry om te doen wat naar jou kant toe kom. Estie, dankie, kom deel gauw die prentjie wat jy gesien het vanoggend. Estie, kom deel met my een prentjie hierso. Ek het die begroot daarvoor nie. Want dit wat ek nou hier het, wil ek hê sy moet hier langs my kom staan, en terwijl ek praat, moet sy inneem oor wat sy gesien het. Want sy kan nou hier sien wat op my scherm is, voor julle dit sien. Hier staan... Ek sal nou vir Almay, of vir Antonie, of vir Jaco, of vir Megan, of vir iemand vra, om net te kom getuig, hoekom is hulle altyd hier by die kerk? Want ander mense kraak hulle ook af. Kry jy daarom iets uit? Het jou finansies beter geword? Het jou lewe reg gekom? Dis die vraag waarom jy hulle sit, terwyl jy dien. Ek meen, ek sien nou vir Ilana, waar haar langs al sit, en sy sê, nee, want ons verstaan vryheid verkeerd. Ons verstaan vryheid, as ek 50 cent in die machine sit, dan moet hy 5000 rand uitskop. En dit is een mythe, want ek het hier gesit, vanavond het ons een worship dienst, hoeveel van u weet het, ons het eenmaal een maand een worship dienst, ons adverteer het nie meer nie, u moet in die ritme kom en mense gaan nooi. Vanavond gaan ons so 15 minute woord wees, maar vanavond sing ons hier die plek in die brand. Hier is die hele program, die hele groep is hier vanavond, so ek wil jou uitnooi, kom vanavond. Maar wat ek eindelijk wil sê is hier oor kerke, dit wat hier gebeur, Estie wat nou hier staan, Megan wat hier gestaan het, Arnei wat hier gestaan het, dis begin getuig, wanneer jy vry is, is jy nie skaam om iets te gaan sê oor Jesus Christus. In hierdie week sit ek met hierdie ontbyt, en ek het nie vergeet daarvan terwyl sy hier staan, he. Vra hoog geplaaste manne met professorgrade en goeders, sê vir my, megakerke, groot bijeenkomste soos om Angus is van die duivel af. Wat sou jy geantwoord het? En dis waar in ons samenleving is, want die woord het ons nog nie vry gemaakt nie. Dis nie die titel wat jy vry maak nie, dis die woord wat jy vry maak. Want ek het een begeerte vandag om vir jou te kan sê, ja, ek het een paar notas gemaakt, daar is hulle, om nie papier te mors nie, die program het ek achterop gaan skryf, want dit het my hart so geraak. Besef jy, ek gaan dit net over jy lees, nie nou nie. Daar was een stadium wat Jesus so gekyk het, toe sit daar 5000 manne, nou ek weet nie hoeveel vrouwen was daar nie, maar die woord sê daar was 5000 manne. Die 5 visse en die 2 brode wat hy moes gaan bedien. Daar was een stadium van die bergpredikasie, toe was daar 5000 mense, dit link vir my soos mega bijeenkomste, as daar net 100.000 mense in Jerusalem was. As hier 3 miljoen mense om ons is in Pretoria en Johannesburg nou, nee, en hulle wil nou 1 miljoen by mekaar kry, dan link het vir my soos een plek waar ons vis en brood kan gaan uitdeel in ons diensbaarheid, in ons gebed en in ons harte. Ons sit hier met een mega gemeente volgens die omgeving. Toe ons hier begin het, was die 62 kerke, hier is nou 97. Ek weet nie of die story mooi of lelik is, nie, nergens staan daar nie, daar staan ons met die woord van God uitdra. En omdat ons nou groot is, hoekom is ons nie vol nie? Miskien kan u dit antwoord, want die Here het gesê, ons sal een hospitaal wees. Ek kan vir jy alle antwoorde gee, net vra, en nie gaan jou oor uitleen vir een dwaas, soos ons net al gelees het. Daar was mega bijeenkomste. Daar was mega plekke waar die Here mega goed gedoen het. Maar as ons die heel tyd daar wil gaan vassak, dan kan ons die glorie van God nie ervaar nie. Weet jy, hoe lyk die glorie van God, om sy stem te hoor? Nou, wanneer ek hier so tik, dan gaan my skyfie moes nou oor, en hy lyk so. Toe kom hierdie vrou vanoggend by my, en sy weet nie wat gebeur nie. Ons is in worship, en sy kom sit net hier by my. Sal jy gauw deel, Estie? Toe die bedieningspan vanoggend bid, toe wys die Here my net 'n vreeslike groot, maar 'n massiewe bruin arend, wat net so sweef in die wind. En die skrif van Jesaja 40, jy toe nou vir my, wat sê, hiervan vanaf vers 28, weet jy dit nie,
Of het jy dit nie gehoor nie? Een ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie en hulle wandel en word nie mat nie. En die Here toe nou vir die span so bietjie dui meer woord gegee en ek het dit nou spesifiek met Mario gedeel rondom Marlene en Mario. En maar die Here kom wys ons net dat hierdie arend is so in die wind. En as jy op die Here wag, dan sweef jy soos die arend en jy begin eintlik gees van onderskeiding kry, want jy daai arend wat die Here vir my gewys het was, hy kyk so af. En hy sien die prooi, maar ek sien nie die arend afgaan en die prooi gaan haal nie. En die Here kom en hy wys vir ons dat dit absoluut 'n gees van onderskeiding is, dat 'n mens die vermoë sal hê om te kyk, waarop kan ek voet en wat moet ek los? Waarop moet ek aanval en wat moet ek los? Maar die boodskap vandag is, wag op die Here. Amen, prys die Here, so tydig. Ja, kom ons gee hom 'n lofoffer. Kom ons raak sensitief vir die woord van God. En ek het nou gereeld daar met Jan hulle daar agter en Jan, ek gaan so 'n bietjie verander. Dis nou my moment hierdie. Om vir jou te sê voor ek gaan skrif deel, is dit baie duidelik op my hart vanoggend en ek praat heel eerste met myself om te sê Here, hierdie naweek, hierdie week was nogal vir my nag van die grootste oomblikke in my lewe, profetiese woord en woord oproepe. Mense het my gebel het, maar ook van die laagste momente in my lewe. Waar die vijand inval. Ek gaan haal my kind in die staatstheater saterdag, hulle het 'n ding aan, en ek moet daar gaan haal agter die aand, en ek word 2 keer gestop, fisies gestop, vir geen rede nie. En, omdat ek my foon in my hand het, omdat ek op my foon praat, en die manifestasies rondom dit, kan ek nie veel vertel nie, en ek moet in my menswees daarmee deel. En dis nie maklik nie. En dan besef ek hoe wysheid ons toekom. En terwyl ek sit in hierdie skyfie maak wat julle nou gehoor het, sê ek, Here, ek wil graag 'n prentjie van wat het is om vry te wees. En die Here sê vir my, daai next wat ek verlede week verduidelik het, hou nou op in die nes sit en begin nou uit die nes uit gaan en gaan sweef soos 'n arend. Want ek het jou so gemaak. Hou nou op net om in die kerk te sit elke Sondag. Vat dit wat jy gekry het en gaan sweef nou en vat dit na ander mense toe. Anders te gaan jy sit in die nes en jy gaan doodgaan. Dis tyd om te zweef, soos 'n arend. En kyk hoe van pas is dit vanoggend. Dankie Here vir daai woord. Maar wanneer ek op 'n plek kom soos hierdie, dan moet ons iets leer. Hierdie week was nag in my lewe. Hoe lyk nag? Wat dink julle, hoe lyk nag? Hoe beskryf jy nag? Ons weet nou, hoe lyk 'n arend. Hoe lyk nag? Wat beteken nag? Ja, hier's nog liggies wat daar agter deurkom. Ons sit nie gordyne daar in die venster en die moederskamer se lig is nog aan en die skerm se ligte is aan. Ons gaan dit nie afsit nie, maar hierdie is nogal 'n voorbeeld van nag. Kan jy dink die res van jou lewe lyk so? Dit kan vir 'n oomblik lekker wees vir verskeie redes. Ons kan wegkruipertjie speel, donkerkamertjie speel, ons kan al hierdie goed doen. En dan kom 'n moeilikheid. In hierdie moment van nag. Nag beteken bloot die volgende, dis die afwesigheid van lig. En God is lig. Dit beteken nie jy gaan doodgaan nie. Dit beteken bloot dis die afwesigheid van lig. En ek sê, Here, maar dis eintlik so kinderlik. Ek het 'n nagweek gehad, weet jy hoekom? Want ek was in die afwesigheid van lig. Ek het geluister na dwaase praatjies wat goed afkraak terwyl dit 'n evangelie is. Ek het geluister na praatjies wat sê, jy sal nie die gesant van God afkraak nie. En ek het geluister daar, terwyl mense gesante van God afkraak, want die Here sê, ek sal met hulle deel. Eendag staan ons allemaal bo, voor die matroon van oordeel, en God sal oordeel, ek en jy mag nie, die boom van kennis van goed en kwaad. En ek sê, Here, maar ek het lig nodig, hy sê, lig werk so. En kyk bietjie om jou, soos ek die lig beweeg hierdie kant toe,
Daai van jullie moet nou rechts kijken. As jullie rechts kijken, dan kan hierdie lig volg. En die mens volg een lig. Jij denkt hierdie lig is nou scherp, want ik heb hem groot gestel. Maar ik ga het nou niet doen, nie, want misschien is hier iemand met sensitieve oor. Maar die woord sê, my lig, my aangezicht is voor jou te groot, jy sal dit nie kan sien nie, jy moet net luister, dan kan je lig gecondenseer word, en soos ek vandag net so oor jou gaan, anders gaan jy oor seer kry. Maar ons raak gewoond, dat hierdie lig is genoeg. Wat er lig het jy nodig? Jy het die gecondenseerde lig nodig. Want dis hoe hy skyn op elkeen van ons. Maar wanneer ik nou hierdie lig wat ik hier het, aanloos, kom ons sit die groot lig weer aan, dan zal je verstaan wat ik sê. Jy kan nie lig teen lig afspeel nie, lig is lig. Want die afwezigheid van lig is donkerte. So ek kan nie 'n liggie wees in 'n lig nie, lig is lig. Maak nie saak hoe duidelik of hoe onduidelik hy is nie. Vir baie sal ons sê, wanneer ek, sit gauw vir my hierdie middelste twee rye af, Jan, baie sal van ons sê, dis nou donker. Dis nie donker nie. Dis nie die teenwoordigheid van baie lig is nie daar nie. Daarom kan lig nie 'n kwalifikasie wees nie. Lig is 'n kwalifikasie van as 'n teenwoordigheid. En daarom kan dan nie donker te wees nie. Kom ons sit dit weer aan. So wanneer ons vandag met mekaar praat hier, dan kom ek op 'n plek om te sê, wanneer ons naar die woord van God kyk, en ons gaan kyk naar die context, en ek gaan lees Lukas 11, die hele Lukas 11, ek gaan dit vir jou in Engels lees vanoggend, net om iets te beskryf daarin. Dan kyk ons naar Lukas 4 vers 18, en jy kan begin by vers 1, jy kan dwars deur gaan, tot by vers 18, of 20, dan gaan hier die volgende leer vanoggend, the spirit of the Lord is upon me, dis die lig. Ek kyk nou toevallig so in julle vas, Angelo, hier is lig nee. Ons kan dit nie deny nie. Want jy moet jou oë toemaak, dat er nie moet lig wees nie. So wanneer iemand vir jou, wanneer ek na iemand toe gaan en ek gee liefde, dan kan ek dit nie deny nie. Ek kan die lig wan voorstel en net 'n druk gaan gee en iets verkeerd praat, maar ek kan dit nie deny nie, daar was 'n aksie gewees. Nou wanneer die woord sê, the spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. Arm beteken nie net geldelik nie, arm in gees, in lichaam, in denken, lichaam, siel en gees kan daar arm te wees. So wanneer daar lig is, dan moet het jou begin anoint, en die woord sê, wat twee meer in my naam vergader, daar is ek, en wat doen ons hier vanoggend, Clarence? Wil jy nie gou die vroukie, die mooie vroukie, dat laans jou net bykie anoint, met, anoint daar net bykie, ek wil sien hoe lyk jou anointing. Is dit nie mooi nie? You cannot deny, after all the years, there's anointing. Want dis die deurslaggewende woord van God. Nou gaan hy aan. Proclaim good news to the poor. He has sent me, ek en jy, to proclaim. Liberty is vryheid. Ons maand. To proclaim liberty to the captives. Ons het daarvoor, die van julle wat het gesien het in die linkerkant van die voorportaal, een tronk gebouw. Sy deur was toegewees, vanoggend sy oop. Wat het met Petrus gebeur? Hoe het hy nie donker tegelijk van een boeie hierdie kant en boeie hierdie kant, plus twee wachten by die deur, vier wachten, vier skofte, 16 wachten vir een ou, dis hoe bang die vijand is vir die lig. Jy kry sommer 16 wachten. Wat een bonus. Jy moet nogal belangrijk wees as iemand vir jou 16 wachten gee. En twee aan jou vastboei. Wat het hy gedoen? Hy het gedoedoe. Hy het geslaap in die tronk. Wat doen ek en jy in ons tronk? Ons saag en ons probeer uitkom en die wachte word meer en die probleme word meer. Gaan slaap nou. Gaan sing nou. Wat het die gemeente gedoen terwyl Petrus nie dronk is? Hulle het gesing. Toe die engel mes eens opdaag en Petrus kom uit, toe hy daar aankom en hy klop en die diensmeisie maak oop, toe maak jy ou klein lykie oop, Petrus, ons sing nou vir hom wat hy moet uitkom, hier staan hy. Toe maak sy nie deur oop, toe sy hardloop na almal toe in die gemeente wat besig is om te sing en in tale te praat, alles sê van Petrus staan voor die deur, wat was hulle, kan nie wees nie, ons sing dan nog vir hom, ons bid nog vir hom. Julle vryheid is 'n wonderlike ding, om in die rus van die Here te kan gaan, te midde van die donker tye. Een van die dae, jy sit in hierdie kant van die berg, daar kom al so groot lig om die berg, wat gaan jy dan doen? Met eens verander jou leven, want die lig sal altyd die donkerte oorheers, sê die woord. Alles sal in die lig kom.
En met die gedachte weet ik niet of ik vandaag gaan klaar krijg, gaan ons volgende week aan, maar ik het so opgewonden oor hierdie boodskap wat in mijn hart nou gebrand is. Het is net eenvoudig te groot. Ik het blaaie en blaaie vol geskryf. Ek het vanochtend dit gaan condens na so 6 blaaie is vir my baie. Gaan condens en dan besef ek in tyd gaan ons dit nie maak nie. Maar kom ek probeer om vir julle te sê, hoe lyk hierdie woorde wat ons na kyk? Wanneer ek kyk na een woord soos anointed, en ek gaan kyk na die Grieks daarvan, van anointed, krio, klink vir my soos krio, en ek het gesê, ek gaan anointed so onthou, wanneer ek gaan kyk na anointed, dan kyk ek na hierdie woord van contact, to smear or to rub with oil, that is the implication to consecrate to an office of a religious service. Weet jy, wanneer you are called the anointed, wanneer word jy anointed genoem, wanneer jy begin Megan, wanneer jy begin Esti, wanneer jy begin Ilana, wanneer jy begin Deedre, wanneer jy begin Ivan, wanneer jy begin dien, tot service is vir die werk van die Here, en sê, you are my anointed one. Terwijl jy sit en luister, there's no anointing flowing, because oil flows, otherwise it's bottled. Dis tyd laat die anointing begin, vloei. Ek meen, toe ons hier aankom, het hierdie Clarence hier so op en af, hierdie deure wat so mooi lyk, het hulle het geskuur saam met 'n span, hulle het dit geolie, en kort is daar wees, as jy nou sies iemand op die terrein, dan kom skuur hulle, ons sit nie 'n werksprogram nie, because the anointing is there to serve. Dis wat hier gebeur. Nou die dag kom ek by die groot deur, die dier deur, die oospoort, die deur by die tienerkerk, ons het hom so groot gemaakt vir 'n rede, en ek sien hy is droog, en hy begin gaps kreek, en deur hom sien, want is 'n groot deur, niks gepraat daaroor nie. Volgende week kom ek daar in en ek gaan naar die opsigter toe en ek sê vir hom, Michel, ons moet iets aan hierdie deur doen. Hy sê, wat? Ek dog myself, kan jy nie sien, hy is droog nie? Toe ek so omkyk, toe het iemand nie weer gekom en kom olie in hom reg gemaak. There's anointing in this family. Daar staan dit, Creo, let the anointing start to flow. Van julle moet in die koor wees. Van julle moet toonbankdienst doen. Van julle bring muffins op Sondag. Van julle kom sny die gras. Van julle gaan na die tuise toe en gaan bedien die ouer mense. Van julle bring net goeie nuus. Van julle moet begin kreeuw. Dis die woord van die tyd. Sodat die anointing op hierdie land kan val. Wanneer ons kan saamstaan in eenheid. Hoe lyk daai eenheid? Wanneer ons kyk na die woorde en ek gaan terug, dan is die volgende woord die verdrukking, die captives, die tronk waarin ek en jy is. Hoe kyk ek na die captives? As ek na captives kyk, hier is die woord. Hoe spreek jy hom uit? Ahik mal otos. Wat beteken dit? A speer. And the derivative of, dan gaan hy aan, a prisoner of war. Waarin is hierdie land op die oomblik? Oorlog. Geestelike oorlogvoering. Het die Here verlede jaar vir hierdie gemeente gesê, dat julle moet gaan prepare, die wapenrusting aantrek? Ja. Het hy hierdie jaar gesê, forward march? Nou is ons geprepare, nou sit ons. Is tyd om te begin mars. Daar is nie een ander ding nie. Dan sal die anointing vloei, maar hy gaan nie vloei om te sê, forward march, en ons sit nou nie. Moela, ons forward march nou. Daar gaan die ouens. Hoe stop julle? Wat is die woord wat jy spreek? Halt. Die Here het gesê forward march. Ons is mis nou prepared. Nou moet ons forward march. Weet jy wat die vijand gesê? Halt! Bespreek hierdie nonsens. Kyk of julle het gaan maak of nie, sodat vrees kan besit neem van julle. Hou net aan march, tot die Here sê halt, en kyk hoe doen ek het. Dit is skriftuurlik. 2 Kronieke 20, van vers 18, 19, 20 af, Jehoshafat se lewe, wat het die Here vir hom gesê daar? Ek haas nou bykie, want ek wil by die kern van die boodskap uitkom. Ek het net 'n opskrif geskryf hierso. Reg in die begin in Genesis, het ons vanoggend ook gesien. As jy wil vry wees, nie as jy wil vry wees, nie, is nie 'n keuse nie, jy is vry gemaak, deur Jesus bloed, Nieuwe Testament, Oud Testament, is jy vry gemaakt die dag toe jy gebore is, het die Here gesê, jy is vry om die tuin van Eden te beken, te geniet,
met alles, behalve die boom van kennis goed en kwaad. Dat was dat tweede boom. Je hebt zeker die boek van Rick Joyner gelezen, The Two Trees. Als je hem niet gelezen hebt, niet gelezen Genesis. Vertel je net zoveel. Dat is niet één ding wat je niet mag doen. En weet je wat is mijn jouw hunkering? Om dit wat je niet mag doen te gaan zoeken. En dit veroorzaakt captivity, not freedom. Dat is wat die woord van God sê in die begin, recht in die begin. So jy moet kies rondom die boom. Jy het die tuin gekry, die tuin van Eden. Ek gaan kyk vanoggend, want ek het baie lang klas gekyk aan haar, en ek kan nie alles onthou nie, en miskien is my theologische opleiding nie daar om het vir my so te kan sê nie, maar ek wil vir julle vanoggend een ding vertel. Het is goed om elke dag die woord weer te gaan lees. Vanoggend gaan soek ek net Eden op. Wat is die directe vertaling van Eden, Pleasure. Sjoe, wie wil nou nie pleasure hee, wanneer hy in die tuin rondloop nie? Ek kan een baie goed ding vanoggend, kan jy dink, hier plik ek een appel, hier plik ek een raspberry, hier plik ek dit, hier plik ek dit, hier hardloop so kodige dingetje met twee gaten in sy neus en krolsterkie, en ek sê, vark! En ek het hulle genoem, ek het hulle name gegees, alles myne is verniet, ek kan vanavond vark eet, morgen, wees eet, oormorgen, kudu eet, en dus ek het hulle genoem, alles is my gegee, vryheid het ek ontvang as een geskenk. En nou begin ek bindinge veroorzaak om te sê, maar ek sal besluit wat is goed en sleg om te eet, om te dink, om te doen. En God sê net, ek besluit wat goed en sleg is. Werk jy die tuin. Sy laaste opdrag, voor hy vir my jou die opdrag gee om rentmeesters te word, kan jy gaan kyk, ek kan nou nie onthou nie, Genesis 2, 26, ek raai nou. Maar die laaste opdrag, voor even my en jou sê, ons moet die tuin gaan bewerk, sê ek laat die rivier vertak in vier richtings in. Ek sal die water wees, maar jy moet die akker bewerk. Weet jy wat wil ons deesdae doen? Ons wil soutwater water maak, en ons sê, Here sal hierdie grond bewerk en die saad insit. Het is so goed, ons kom elke dienst hier so, en ons sê, Here, ek sal die water wees, deur te praat, maar niemand wil gaan besoeke doen, die arme gaan help, die vrymakende waar jy die kursus aanbied nie, dit moet maar altyd die leraar wees wat het doen, ek moet vir jou sê, die Here doen een mooi ding hier, wie van julle wat hier sit, is tans op vrymakende waar jy, kan ek anders sien, kyk om julle gauw, hoeveel mense so, is het vir julle goed so ver? Nou gaan ek in hulle afwezigheid, want hulle is al twee visrivier toe, Jacques en Colette, is visrivier toe, een van ons ander mense wat ook van die, het hulle goed gekwyt van hulle taak so ver om aan te bied? Die wat op die kursus is, kan hulle hande opsteek as hulle goed was? Was jy eerlik? Wanneer is dit jou beurt? Om ergens te sê, ek kan ook die goeie nuus gaan aandra. Want goeie nuus beteken, jy hoef nie altyd te praat nie. Jy kan nog begin doen ook. Het die man nou die dag hierdie stoel hee, het hy oor elkeen van hulle gaan bid. Hy het ingekom met tandenborsels en skorborsels en hy het hier kom staan, gaan sit hy voor die stoel, nou begin hy stoel wat hy op sit was, want hy was baie vuil. Die keer kom kinders, mense met vuil hande in, van die merke sikkel om uit te kry, maar hy het elke stoel kom was en gebid oor hy stoel. Dis sy diensbaarheid. Dit is nie so moeilik nie. Maar wat is die boodskap vir oggend? Vryheid kos 'n prys. 'N dierprys. Die vrug van die regverdige, die vrug van die regverdige is een boom van die lewe, en hy wat siele win is wys, Spreuke 11:31, as die regverdige op aarde vergelding ontvang, hoeveel te meer die goddelose en die sondaar, Here, maar iets swaar gekry voor ek en jy swaar kry, is die selfde skrif, jy gaan swaar kry as jy begin werk, maar as 'n verskil tussen vryheid en slavernij, en dis was 'n miskonsepsie het. En ek hoop ek kan in 5 of 6 of 7 of 8 minute vandag al by uitkom, want Spreuke 15 vers 4 sê, sagtheid van die tong is 'n lewensboom, maar valsheid daarin is 'n verbreking in die gees. Ek kan sag met julle praat vanoggend, of ek kan op 'n mooi manier vermaan, maar as daar valsheid in my is, dan verbreek dit die gees. Met ander woorde, wanneer jy op 'n finansiële kursus kom, en ons het soos ons eerste aand,
het ons een onderwerp wat sê rentmeesterskap. Is dit in die woord? Wat betekent rentmeesterskap? Wat het te doen met die boom, die tuin, Eden, rivier, al die goed wat ons vanoggend genoem het? Dan gaan jy terug, Genesis 2:15 sê, toe het die Heere God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. Hoekom ek daar so vir jou in geel daar gesit het, toe die Heere God die mens geneem en om in die tuin van Eden gestel om dit te beoordeel en te veroordeel. Dis die boom van kennis van wat is goed en wat is sleg. Dis nie die woorde waar ons staan nie. Hy het gesê, al wat ek vir jou sê, is hierdie plekje wat ons het hier, so kom ons gaan bewerk en bewaak om, want dis my diens, dis my service, dis my anointing, om uit captivity uit te kom. Julle onthou die skrif wat ons so baie aanhaal, is beter vir jou om swaar te kry vir wanneer jy goed doen, as om swaar te kry vir wanneer jy sleg doen. Dis precies hierdie wat ons nou oor praat. Almal wat werk, kry swaar, tot die ouwe drugs verkoop. Tot in ek en jy wat vir gewone loon werk, kry swaar. Die ene ou worry oor sy geld wat gesteel word, die ander ou worry, hy het nie geld nie. En so kan jy aangaan, allemaal worry, dan sing ons liedjies, why worry? To worry. En wanneer jy op die plek kom, kom jy achter, maar vryheid kos 'n prys. Om fris te wees en vry te wees en te sê, joh, ek hou van hierdie body wat die Here vir my gegee het, kos 'n prys in die gym. Maar kan jy dink, ek gaan dit nou sê, ek wil het gehou het vir jou laaste, maar ek kan nie meer wacht nie. Charles, ek kan nie meer wacht nie. Want ek weet, jy word baie blootgestel in die wereld. Ek was ook in die wereld gewees. Dis hoe ek my studies betaal het, is in die wereld wat jy is. Ek kan nie meer wacht nie. Ek sê, Here, wys my net, wat gaan in die land aan? Ek het nodig om wysheid te kry, nie slim met my eie te wees, te interpreteer, kwaad te spreek nie, want die woord sê, as jy niks goed het om te sê, moet het nie sê nie. En weet jy, het sy preentje het my uitkom, hy sê, het jy al lang gedink om 'n vraag te vraag? En ek dink aan my, een van my mentors, Dr. Rabbi Zacharias, en ek dink, as ek om 'n vraag vraag, vraag hy my teenvraag, en dan kry ek die antwoord. En die Here sê, vraag my vraag, ek sê, Here, dit is 'n versamelnaam vraag hierdie, is hy groot ding, dan gaan ons hom afbreek later. Hoekom is ons so, kry ons so swaar in hierdie land? Weet jy wat sy antwoord? Want niemand wil werk nie, en alles moet verniet wees. En dis nie 'n Bybelse beginsel nie. In die sweet van jou aangesig sê jou loon verdien. Ek sê, Here, maar ons weet dit. Hy sê, maar wat doen jy daaraan? Jy werk nie. Ek sê, Here, maar ek moet ook rus. Hy sê, waar staan dit? In die sweet van jou aangesig sê jou loon verdien. Hier kom 'n reeks. Ek voel dit. Efesiërs 4 vers 28 sê, laat die een wat steel, nie meer steel nie, maar laat hom liever arbeid deur met sy hande te werk wat goed is, sodat hy iets kan hê om mee te deel aan die een wat gebrek het. Maak jy saak waak lees nie, sê die Here, as jy steel, hou nou op steel, maak jy saak wie jy is, wat een partij, wat het kleer, wat dit niks daarmee te doen nie, werk! En in jou werk sê jy iets kry, ja Here, maar ek het nou hard gewerk, want ek wil die directeur van die maatskappy word, toe hou hulle onderhoud het, toe kry hy aanhoud het. Wie sê daar oud nie ook gewerk nie, en ook die droom gehad? Ek het hierdie week so'n gesprek met iemand gehad, toe sê ek van, weet jy, het is die makkelijkste om te verduidelik, dit gaan nie so goed met die springbokspan nie, het gaan nie so goed met die bulle nie, het gaan nie so goed met dit nie, maar kan jy jou indink, dit gaan so sleg, dat wanneer het sleg gaan, nood leer ken, nou moet ons even skielik meer in die ruskamers gaan bid, voor die wedstrijd. Nou kry jy uitnodigs om te gaan bid, nou is die bulle hierin, en Dani, ek sê jou nou my eer vanoggend, omdat het die laagste word, wanneer die laagste sê, dalk eerste kom, hy skreef vir die cheetahs, so, net om het recht te stel. So ek sal my bulle en die cheetahs gebruik, dit is nogal een mooie story hier volgen. Nou is daar twee kleedkamers, nou kom ek daar aan. Ek gaan nou werk vir die dag, om 'n besoldiging te kry, of verniet. Wel, nou kan jy dink, nou kom ek daar aan. Nou stap ek by die bulle in, maak het meer pelle by die cheetahs, nou moet ek vir die bulle gaan bid, en dan bid ek daar en sê ek, Here, dankie dat hierdie beste spanne sal die hele laat wen vandag. Nou stap Ben daar by die cheetahs en hy sê, Here, dankie dat hierdie beste spanne sal hulle wen vandag. Wie moet die Here nou kies? Is nog op my mooi, ek sien nou die klomp glimlagte. Dis hoe ons leef. Die woord ek raak te groot. Waarvoor ek bid, dit moet gebeur. Here, wat is u wil? Wie die meeste sweet ingesit? Was dit 'n beoordelingsfout? Was dit die ou wat sleg aangepas het? Wel is, Here, laat u wil geskied en ek is tevrede daarmee. Maar intussentyd het ek my beste gegee. Dis u wil. My beste.
het jy jou beste gegee om die evangelie uit te dragen. Dis vrijheid. Maar vrijheid kost een dierprijs, soos ons daar gesien het, die rentmeesterskap. Want wanneer ons begin, in die begin, die boek van beginne kom, en ons gaan so'n bietjie vassak hierdie jaar dan, want forward march het een punt waar je begin en een punt waar je eindig. Je kan nie in iets begin en dat jy nie eindpunt heen, dan het jy net eenvoudig nie gemaats nie, jy het stil gesit, hier kom hy. En die Heere God het aan die mens bevel gegee en gesê, Mula, geef mij bevel, maar hardop, doen het soos jy het sal doen daar, ek weet, dit is nou een bietjie uitdagend vir jou, maar geef mij bevel, niemand kyk vir jou, jy sê dit net hardop. Aandag! Klink soos, Amen! Een bevel, hoor die verskil, daar is een groot woord, en God het aan mij en jou een bevel gegee, Amen, aandag. Het is niet een bevel nie, een bevel dra kracht. Jy sidder vir die vrees van die Heere binnen jou. Gaan en gemaak disippels van alle nasies, doop hulle in naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest, leer hulle om hierdie goed te onderhou. As jy wil gemaak disippels van alle nasies, die Heere is nie so ernstig so oor sy woord, want hy het reeds vir jou gesterf, hy sê, is oké, jy hoef niks te doen, jy gaan in die hemel wees. Daar sal geen bevel ooit gegee in die begin. Die bevel is gewees, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, vryheid. Geniet mekaar, geniet die fellowship, geniet die gemeente, geniet die mooi gebouw, geniet alles om jou, moet net die begin oordeel nie. Maar bewerk en bewaak wat die Heere vir jou gegee het. Soos hierdie, soos jou tempel, soos jou omgaan met mense. Kom ons ergens volgend, dit is kinderlijk klein. Maar dit maakt mij opgewonden. Want mijn sondige natuur, mijn slavernij waaraan ik gewoond geraak het, waar mensen oor my heers, word nou een verantwoordelijkheid, niet meer slavernij nie. Want dit is die boodschap wat moet uitgaan van ogen. Hier is die ding wat ik baie op kursusse gesê het in die corporatieve wereld, en toen besef ik hoe die Heere my voorbereid om het in die kerkwereld te gaan sê. If you don't have a future, you will always refer to the past. Dit is altijd die baas, of die kerk, of die government, of die president wat mij terughoudt. Man, as jy nie toekomst het, sal jy altijd verwijs na goed wat nie in jou verlede gebeur het. Tla. So wat moet dan verander? Ek moet die toekomst sê, wat is jou toekomst? Jou toekomst is, Heere, I accepted you as the Lord of my life. I'm free. I have heavenly places. Up to then, I'm gonna work, slave, have hard times. Dit gaan moeilijk gaan. But I know I have a future. So I can remind the devil today. He's already expelled. So he can remind you of your past. Just remind him of his future. He doesn't have one. Sjoe, sê ek, Here, is dit nie mooi nie. Dis nou een mooie versie daai wat ek moet onthou. Ek het 'n toekoms. Maar ek gaan hom nie hê as ek hom nie verwerf nie. Ek het klaar die brief gekry, I'm free, ek is vry. Nou gaan werk ook om, so dat ander saam met my die vryheid en die plekje kan beleef, want dis die bevel en dis die opdracht. Dis die bewerk en die bewaak van jou gedachtegang, om het niet te mis nie. Ek kan een brief hê wat sê, ek gaan oor 4 jaar Olympische Spelen toe, ek is goed genoeg bevind, ek het die DNA alles, dan kan ek het mis omdat ek nie geoefen nie. Dis die werkelijkheid, die natuurlijke vergelijk met die geestelike, Romeine 21. Maar die mooie vanoggend, ek kan dit in skrif vir jou vasvat, en ek hoop my tyd gaan my toelaat, en as ons nou stomp afsluit vanoggend, is het maar net omdat ons forward march, ons het ook een tydsbestek. Het is nie lekker om so af en toe een brief te kry om te sê, geen mens kan vir 2 ure concentreren nie, ons sal maar na ander kerk toe gaan. Dis die beïnvloeding, dis nie eers dwaas nie. Dis die beïnvloeding waarmee ek en jy lewe. Ek en jy kies, als gevolg van 1 talent, 2 talent, 5 talente. Ek kies om in te gaan en te gaan werken en te wil soos die Heere wil. En vir elkeen van ons sal daar 'n perfekte tyd wees, want van ons vat langer om fiks te word as ander. Ek is een van hulle. Daarom weet ek, as 'n nationale africhter in 'n klomp sport, so het ek hoeveel jare gehad. Ek kan 'n Jan Smit inbring, en ek kan 'n Braam inbring wat saam met hom geoefen het. En hulle 2 dae, dan kom ek achter, maar Jan, as gevolg van sy lente, van sy knie af onder toe na sy voet toe, hardloop soveel tree, Braam as gevolg van sy knie na sy voet toe, hardloop soveel tree, so die een hardloop vanmiddag met dieselfde oefenprogram, 1000 tree, 650 meters, doen ons. Almal het wat? 1200 meter gehardloop,
Maar die tree wat hulle gegee het, het die ene 1000 tree gegee en die ander 1400. Maar die afstand was diezelfde wat hulle gehardloop het. Want die ene se tree lengte is anders as die ander een. Verwerf wysheid. Moenie net beoordeel as gevolg van die afstand wat jy geloop het. En sekere mense is vinniger as anders, ander is stadiger, ander is dit. Moenie oordeel nie, want al twee kom by die wendpaal uit. Dis wat vryheid veroorsaak, maar ons oordeel. Hoekom kan jy nie ook hierdie tyd hardloop nie? Want ek is nie so gebou nie. Dat's 'n antwoord vir alles. Maar jy beoordeel my nou, en dan kom die ou wat beoordeel, dan mis hy twee oefeninge, en die ander een word fiks, as jy, maak die saak, al is ek nie so vinnig soos jy nie, check, ek het jou gewen vandag. Die natuurlijke vergelijk met die geestelike, het gaan oor in die zweet van jou werk, in die zweet van jou aangezicht sal jy die prijs behaal, of die loon kry. En wanneer ek op een punt kom, soos hierdie, en sê ek, Here, ek het nou verduidelik van donker en lig, maar jy woord sê, moet nie in diezelfde juk trek, saam met die ongelowiges nie. Ons is een land, wat het klein dra in die wereld. Hierdie week het by Oom Angus uitgekom, toe ons aan gaan praat, waar ons sê, ons is 80% christene, hoekom is ons dan nog in die dronk? Hoekom? Dis waar oor volgend gaan vryheid. Julle, jy kan die Here aangeneem het en nog steeds in die tronk van jou lewe wees, want jy vat nie verantwoordelikheid vir jou lewe nie. Dis soos die story van die hondjie wat ek elke dag 'n bakkie kos gee, maar ek maak die ketting net te kort om by die kos uit te kom. Dan hardloop hy en dan kry hy beserings om sy nek, naderhand is dit veearts toe, naderhand is dit, maar hy word nie losgemaak nie. Hy kan nie by sy kos uitkom nie. Die dag is hom losmaak, en dan gesit die kos voor hom, dan probeer hy nie eers om by die kos uit te kom, dan raak het 'n hele oefenprogram om vir hom te kry, om te sê, jy is vry om by die kos uit te kom. Dis wat gebeur, as jy net sit, en nie probeer om uit te kom nie. En so sê hy, Heilige Gees lei vanoggend, kom ook op 'n plek en sê, Here, ek is jammer. 2 Korintiërs 6 vers 15 sê, en watter ooreenstemming het Christus met Belial? Of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige? Of watter ooreenkomst het die tempel van God met die afgode? Want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het. Ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Daarom, gaan onder hulle uit, en sonder julle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem, en ek sal vir julle 'n vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees. Spreek die Here die Almagtige vandag, Montana. Moenie met die ongelowiges gaan sit en gaan dwaas wees nie. Lewe 'n lewe van Jesus Christus, dat hulle begin soek wat jy het, want jy is vry, hulle is nie vry nie. Dis moeilik. Hoe toon jy liefde? Hoe kan ons dit prakties doen vanoggend? Ek het 'n paar notas gemaak wat ek vir jou gaan lees. En ek wil jy moet duidelik luister, ek gaan nie slim wees nie. Ek kan hierdie goed preek, ek kan nog 'n preek maak hiervan. Vanoggend is my hartsbegeerte om hierdie ou papiertjie te vat in my eie handskrif. En soos ek stil geraak het vir jou die volgende te lees. Ons moet leer dat vryheid is nie die afwesigheid van reëls of wette nie. Of werk nie, of sweet nie. Dis soos die lig in die donker wat ek net verduidelig het. Donker is die afwesigheid van lig. Hoe lyk vryheid? Ons moet leer dat vryheid is nie die afwesigheid van reëls, wette of werk of sweet nie. Maar dis die aanneming van verantwoordelikheid. Om verantwoordbaar te wees, gaan jy nou hoor wat ek hier geskryf het. Die realiteit is dat ware vryheid in Jesus Christus, jy het hom aangeneem nou. Jy het tot wedergeboorte gekom, met ander woorde, jy weet, jy kan nie meer dieselfde wees nie. Hoor, wat kom nou? Anders te gaan jy voel, jy is onder slavernij, dat jy is 'n slaaf van God. Dan het jy nog nie vrygekom nie. Dier Jesus bloed nie. Jy is nog jou bietjie lig, wat nie die vertrek kon lig nie. God is 'n groot lig, jy kan hom eers sien nie. So skyn hy. Hoor mooi, realiteit is dat ware vryheid meer reëls het as slavernij. Meer werk het as slavernij, die sweet. Meer geduld en dissipline as slavernij het. Maar omdat ek alles verniet gekry het, slaaf ek nie nie. My hart sê ek, Here, ek sal dit bewerk en bewaak, want ek het 'n ewige plek ontvang. Dis die verskil tussen slavernij en vryheid. Vryheid het meer goed wat jy gaan doen, maar jy wil.
Daarom het Mike in hier gestaan en gesê, ek is elke dag hier, dit kost my petter geld, my kar is gesteel op die terrein, ek het nie inkomsten nie, my dochter kry swaar. As hy by die sel kom, bid ons vir haar hele familie, en hy volgende week kom sy terug en vertuig sy weer van die familie. En kyk hoe lag sy nou, want God is altyd goed. God is good all the time. So wanneer ek hierdie goed werk, en op my knie gaan, en murmureer, en huil, en al hierdie goed deurgaan, die reels en die wet is vir my ook daar, ek kan nie 180 by hoofweg rij nie, ek kan tot hulle my vang, dan kan ek nie sê ja maar nie. Daar is reels en wette wat het baie keer vir my swaarder maak, maar die ongelovige, die ongeveinste, die wat om nie aangeneem het, die maak net wat hulle wil. Jy kies, jy maak net wat jy wil, hel toe, of jy maak wat God gesê het, moeilikheid, hemel toe. Die reels bly dieselfde of meer, want ek moet het gestand doen, ek moet hom voorstel. Dis vryheid, vryheid is nie een romanse, van alles is oké, okay, nou gaan ek ook school verniet kry, universiteit verniet kry, Petro verniet kry, jy wil nie werk en sweet van jou aangezicht nie, wat een religion is jy mee bezig? Ek weet nie vir julle nie, ek is vry volgend, ek is bereid om te gaan werk, en die sweet van my aangezicht sal ek my loon verdien, want die Heere beloof my een loon, die ewige lewe. Die fondatie van ware vryheid, wat is dit? Die fondatie van ware vryheid is selfbestuur, en jou omgeving bestuur, en dit wat vir jou gees bestuur. Dit sê eindelijk hier, jy gaan nou hard werk en arbeid. Dit is alles skriftuurlik, dit is vryheid. Ek weet nie van julle nie, daar is baie daar waar het vir my baie moeilik is om hier na toe te kom. Nee, daar is nie baie daar nie. Dat ek vir jou sê, ek ken niks anders dan nie. Dit is vir my een seën en een vrede om elke dag hier na toe te kom, te midde van hoe hard dit is, want ek sien elke keer die deurbrake, soos maandag aand, soos wanneer iemand die Here aanneem. En ek glo, dis ek om hier sit vanoggend. Jy kan nog iets bydra, jy kan nog meer gee. So wanneer ons hier, ek wil vraag die aanbringingspan voorin te kom. Wanneer ons op een plek kom vanoggend en ons sê, in slavernij, hoor mooi, in slavernij bestuur jy nie. Jy word bestuur. In slavernij bestuur jy nie. Jy word bestuur. Dis hoekom jy jouself een slaaf noem of so voel. Wat is die teenoorgestelde? Hoe lyk vryheid? Daarom, die verantwoordelikheid van rentmeesterskap, dit is die eerste opdracht van God. Hy sê, bestuur my eiendom. Dit is my eiendom, bestuur hom, hierdie aarde. Hy maak jou bestuurder, nie een slaaf nie. Ek is een slaaf in die kerk. Dan is jy onder slavernij. Weet jy, wie bestuur jou nie? Dit is definitief nie die Here nie. Hy sê, ek geef jou hierdie, en ek maak jou bestuurder van dit. Dan is jy vry. Is dit nie mooi nie? Maar ons dink nie so nie. Ilana het jy al aangedink. Man, jy moet af en toe die kinders by die huis los. Dan moet Jan na hulle kyk. Lara is by die huis vandag. Want hoe kom sy nie in die kerk nie? Want sy moet leer. Vanavond is ek nou weer een slaaf. Nee, ma was een slaaf gewees die hele naweek om te help met die taak. Ek wonder hoeveel gaan ma vir die taak kry. Julle ken ons daai goeders. Ons bestuur. Die Heer het ons wat gemaak. Leiers. Groot verskil tussen een leier. Leaders have followers. Bestuurders het nie noodwendig followers nie. Hulle kry die ou skapie wat wegdwaal aan die gang. Want dit lyk so, ach Here, dankie dat ek een leier is en een Christen is, en soos ek loop, Jesus, dit is dan swaar, en as ek omkyk is daar niemand om te bedien nie. Dan dink jy is een leier. Nee, een leier, een leader is free. He's got a future. Otherwise he refers to, wat maak een bestuurder? Hy sê, kom Mula, ek weet jou van fietsdry, maar hierdie naweek gaan ons bykie bosjes hier by die kerk uittrek met jonge. Is dit okay, Mula? Weet jy wat is die antwoord van die kerk? Gee my week, ek wil gaan bid daaroor. Dan sit jy in die nes. So af en toe moet jy opstaan. Nou, weet jy wat, ek is bykie omgeving gestremd. Moet nie vir my sê, jy praat die hele tyd oor die kerk, want dan moet jy die hele tyd oor jou werk gaan praat, want dis hoe passievol ek is oor die kerk, daarom gaan ek oor hom praat. Waar jy jou passie? Die Heer het jou bestuurder gemaakt van jou familie, van jou werk, om die goeie nuus te gaan uitdra. Ek begin afsluit. Ons het een bestuurskontrak op aarde om te werk en te bestuur. Jy hoef net gaan aansoek doen nie. Jy het hom gekry. Kere sê, hierdie mooie tuin van Eden, is jou nie. Weet jy wat het gaan kos? Jy hoef nie toegang te betaal of te rij daar naartoe.
Sy naam is nie Klein Kariba of wat ook al nie. Sy naam is Aarde. Ek gee hom vir jou. Verniet. Weet jy wat sy verniet? Gaan bewerk hom net. Die rest sal ek voorsorg. Bevryding. Bevryding, deliverance, bevryding. Maak jou gereed. As jy bevry is, wanneer die Here aangeneem het, is jy bloot gereed om in vryheid te gaan wandel, om nou, geloof sonder die werke beteken niks, Jakobus, om nou te gaan werk. Hoe lyk hy werk? Ons sal volgende week aangaan. Godse instructie is heers. Godse instructie is heers oor dit wat ek vir jou gegee het. Rule over what I've given to you, so you are a manager, Daniel. God says, rule over what I've given to you. He doesn't say, be ruled, because then you're a slave. He said, rule of what I've given. So wanneer jy inkom en jy rule oor die toonbank daarvoor, en jy rule oor die diakens, en jy rule oor wat vir jou gegee is, met een goeie rentmeester, met een Godsliefde, met een hart, met zweet van jou aangezicht, dan gaan daar moes een wereld opgaan. But if you don't rule, you become a slave. Because the question is going to be asked, what are you doing? So wanneer ek hierdie notas kyk, is het bevrijdend. Godse instructie is heers en nie om te heers nie. Hy gee jou blote opdracht, hy sê, gaan heers nou. Hy sê nie, gaan om te heers nie, want dan word het jy. Jy is reeds aangestel om te heers. Dit is nogal een groot verskil. Vryheid ontwikkel nie deur een mens nie, maar is vir die mens. Vryheid ontwikkel nie deur dit wat jy doen nie. Vryheid ontwikkel nie deur een mens nie, maar is vir die mens. Die Here het klaar vir jou vryheid gegee, hy het net gesê, hier is reëls van goed wat jy nie mag doen nie. Pas hier die reëls nie toe nie, word jy slaaf. Van die government, van die tax, van die alles. Volg die beginsel en jy is vry. So hoe lyk jy afsluitingsnota vir oggend? Ons sal seker volgende week daarna kyk, nooi mense. Kry hierdie kinderlike boodskapie uit. Gaan verduidelik het soos die Heilige Gees jou aangeraak het volgende. Vryheid is die volgende. Daar is drie aspekte, persoonlijke vryheid, soevereine vryheid en burgerlijke vryheid. Dis die drie vryhede wat ons moet gaan kyk. Lichaam, siel en gees, maar ook dit wat in die land gebeur, wat is my burgerlijke reg? Kan ek teen die staatsreels gaan en sê ek is vry, want hulle is nie vry nie? Nee, as jy niks goed het om te sê, moet het nie sê in die Romeine 13, alle mag wat aangestel is, is deur God aangestel. Die wat om verzet sal die swaard ontvang, die wat liefde gee sal liefde ontvang. Ons verstaan nog nie hierdie terminologie nie, maar hoe kan ek vir iemand liefde gee, wat onder duims werk? God sê, ek besluit wat goed en reg is. Ek is die judge, ek oordeel, bewerk jy net wat ek vir jou gegee het, los die ander uit. Amen. Kan jy amen saam met my sê?